Goeiedag vrienden, welkom weer samen met mij, waar ons bij die woord van God gaan stil sit, die zo op die zondag. En waar ons net weer gaan hoor wat God met ons wil praat. Maar voordat ik ga beginnen, kom ons begin met die rechte manier, en dit is met een gebed. Heere, dankie dat ons bij elkaar kan wees. Dankie dat ons hierdie geleentheid kan in die opdra. Al is ons nou niet bij elkaar in die vlees hier, maar is ons bij elkaar in die geest. En ik wil bid jy dat die werkelijk waar in hierdie ochtend met ons kom praat, zodat ons kan hoor wat die vir ons wil sê. En ons sê vir jy baie dankie in Jesus naam. Amen. Ik wil vandaag met jou gesels oor wanneer is my focus reg? Want ik denk, ons verloor so baie keer focus in hierdie tyd, dat ons net weer op een plek moet kom, waar ons weer kan focus. Die tekstgedeelte wat ik vir jou wil lees, is Spreuke 4 vers 25 tot 27. Hy sê, hou jou oor op die pad vorentoe, kyk reg voor jou uit, baken jou koers af, dan sal jy seker wees van elke toeie, moenie links of rechts wegdraai nie, weerhou jou van die verkeerde koers. Nou my seun moes die afgelope tyd, voordat die lockdown was, gegaan het vir oogtoetse. En ja, op die einde, toe eindig ons by 'n bril. Maar die groot stryd is om hierdie bril permanent op sy kop te hê, want hy wil nie bril dra nie. En toch is dit tot sy eie voordeel. En dit laat my dink, hoe ons in 'n situasie sit, buiten ons beheer. Miskien voel jy magteloos. Miskien voel jy moedeloos. Maar het jy al gedink, hoekom is ons hierso? Dalk is dit weer om een geleentheid te kry, om weer ons focus recht te kry. Want jy sien, dalk het ons focus juist in hierdie tyd uit focus geraak, met hoe ons lewens gelei het en gehandhaaf het. En dan bring het ons net weer op hierdie plek waar ons dalk moet net weer moet besef dat dalk was ons focus op die omstandighede rondom ons. Dalk op die huidige situasie waarin ons onszelf bevind. Dalk was jou focus op geld, op jou werk, jou beroep. Dalk was het jou focus op besittings. Dalk is jou focus op status, dat jy gedink status is alles in die lewe. Ook al sê, wil hierdie geleentheid ons dalk op 'n plek bring, waar ons net weer ons focus sal reg kry, sodat ons focus op die regte dinge sal kry. Die tekst sê, hou jou oor op die pad, en bepaal jou rigting. Dalk moet ons focus wees, eerder op verhoudings. Wat 'n geleentheid is dit nie, om jou verhoudings wat agtergewee gelaat is, dalk met jou huisgesin weer op te tel en het weer recht te maak. Dalk is die focus juist daar om te wees op die eenvoud van die lewe. Dalk het ons lewe so ingewikkeld gemaakt op al die dinge van die lewe, dat ons net weer moet focus op die eenvoudigheid van die lewe, sodat ons weet waar oor die lewe gaan. En dan een belangrike ding, waar ons dalk ons focus weer moet kry, en dit is Paasfees. Nie oor die gebeurtenis van Paasfees, maar juist oor dit waar oor Paasfees gaan. Want soveel kere in die verlede het ek altyd gehoor, Paasfees is een net nog lekkere lang naweek wat ons kon hou. En ek glo dat Paasfees is een van die belangrikste datums op die kalender elke jaar. Maar dit gaan nie net oor Paasfees nie. Dit gaan oor 'n belangrike gebeurtenis wat plaasgevind het. En dit is dat Jesus Christus gekom het vir my en vir jou, sodat ek en jy lewe kan hê. Jesus antwoord vir Thomas met die volgende. En hy sê vir hom, ek is die weg en die waarheid
en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Ek wil jou aanmoedig, na Paas naweek toe, wat volgende naweek is, om net ons jou focus weer te bring op die belangrikste, en dit is Jesus Christus. Want hy is die pad. Hy is waar oor alles gaan. En bring net weer jou focus, in focus, en dit is op hom.